Dit is altyd lekker om haar hier in die ateljee te hê, Daniella van Heerden. Gaan jy vandag met my onderhoud doen? Ek is gemakliker om die vrae te vra, maar kom ons kyk hoe gaan dit. Nee, maar dit is 'n wonderlike inisiatief wat FEDSAS nou gaan begin saam met Ontbytsake, die skole uitdaag trofee vir KI nou, vir 2026. Ons het nou laasweek bietjie daarvan gehoor, nou het jy vir ons nuwe nuus. Ja, ons het nou gehoor van diegene op skool wat belangstel en ons sê nou net weer KI is kunsmatige intelligensie, artificial intelligence. So daar's baie leerlinge op skool wat kreatiewe en interessante dinge doen en ons wil hê hulle moet inskryf en ons wil hê hulle moet wen. So dankie vir almal wat klaar navraag gedoen het en vir die wat nog wil navraag doen. Ek maak seker ek het dit reg. students@zeropoint.africa. En enige leerder kan inskryf of is daar beperkings? Wel, nie enige beperking nie, enige leerling wat kreatiewe en interessante dinge doen met KI, of dit nou is kodering, robotika, digitale skepings. En ons het nou baie gepraat oor vroue vandag, so ek hoop ons sien ook baie meisies wat inskryf, maar as hulle werk met KI, dan gaan hulle mos weet hulle werk met KI. Dan kan hulle inskryf. So wat is daar op die spel vir skole en vir die leerders? Wat kan hulle wen? Dis mos die lekker deel. Ja, so die bragging rights, soos ons in Engels sal sê, is 'n mooi trofee en 'n sertifikaat en natuurlik gaan jy op ons sosiale media verskyn. Dis nou beide Ontbytsake en FEDSAS. Maar meer as net dit, ek dink 'n lekker geleentheid vir daai leerlinge. As jy nou ken Shark Tank, Charlene, dis mos nou as 'n entrepreneur so voor klomp kenners gaan sit en hy pitch sy idee. Hierdie leerling gaan voor Oakvale Invest, wat belê in jong entrepreneurs, voor hulle span gaan sit en die idee gaan voorlê en dalk sien ons die volgende Elon Musk of Elonia Musk wat voortspruit hier uit. Ja. Dit is 'n allemintige prys en die skole self, is daar 'n bietjie blootstelling vir hulle ook? Dieselfde, ook daai mooi trofee en 'n sertifikaat, maar die skole kry eintlik ook 'n groot prys, R40 000 se ligtyd hierso op Ontbytsake om te kom spog met hulle leerlinge en hulle prestasies. En wat van die toekenningsaand? Dis mos nou die groot gala geleentheid. Gaan hulle 'n bietjie op die rooi tapijt kom pronk? Inderdaad, jy kan, al is jy nog nie 'n matriek nie, gaan jy jouself opdos asof jy 'n matriek is, 'n mooi rok, 'n mooi pak aantrek, saam met al die bekendes op die rooi tapijt wees en daardie die prys kom ontvang. Bekendes soos jy natuurlik ook, nee. So net gou vinnig om mense te herinner, as hulle nou te opgewonde was om 'n pen te gryp en neer te skryf. Wat moet hulle doen sou hulle belangstel om in te skryf? Ons gaan groot gaan op sosiale media. Hulle kan Ontbytsake en FEDSAS sosiale media dophou. Al die inligting gaan daar wees of stuur net 'n e-pos weer eens vir students@zeropoint.africa of hou ons sosiale media. Selfs ek ken dit nou al, students@zeropoint.africa. Ja, julle het hom nou. Baie dankie dat jy kom kuier het, Daniella van Heerden.